Goeiemôre, goeiemôre, goeiemôre aan alles pragtige mensies. Prys die Here man. Op 'n nat, koelerige oggend wil ek vandag vir jou sê, die natheid is die seëninge van koning Jesus wat oor my en jou uitgestort word. Die koeligheid is sodat ons daai hitte van die Heilige Gees binne ons moet ervaar. Is jy gereed om saam met my om die tafel te sit? Is jy gereed om bietjie meer te verdiep in die woord? Is jy gereed om te ontvang wat koning Jesus vir jou instoor het? Kom ek en jy maak oogies toe. Here, baie, baie, baie dankie. Dankie Here vir hierdie wonderlike voorreg om net weer om die tafel saam met my boeties en sissies te kan wees, Here. Om saam met hulle hande te kan vat, Here. Om saam uit te kan roep na U toe, Here. En te kan weet U luister wanneer ons vra. Here, vergewe elkeen van ons se sondes. Help elkeen, Here, om te kan 'n doel te bereik in hulle lewe, en dit is Jesus. Seën hierdie woord direk uit die troonkamer uit, Here. Ek bid dit in koning Jesus naam. Nou my boetie, my sussie, ek glo julle het lekker geslaapies. Ja man, prys die Here, prys die Here. En ek wil gou vir jou 'n vraag vra. Wat dink jy wil jy vir koning Jesus vra? Wat is daar, as daar een ding is wat jy vir hom wil vra, wat dink jy sal dit wees? Mag ek vir jou iets lees? Psalm 27 vers 4. Hy sê, een ding het ek van die Here begeer. Dit is Dawid wat skryf, né? Hy sê, dit sal ek soek, dat ek al die dae van my lewe mag woon in die huis van die Here. Is dit nie awesome nie? Is dit nie een ding wat ek en jy soek van koning Jesus nie? Onthou, hy sê, ons naam is geskryf in die boek van die lewe. Daardie boek van die lewe, kom ons vergelyk dit. Hy sê, laat ek in die huis sal bly in al die dae van my lewe. So jou naam wil jy die heeltyd geskryf hê in hierdie boek. Want die dag wanneer die oordeel kom, die dag wanneer Jesus ons kom haal, moet my naam geskrywe staan in die boek van die lewe. En dit is dieselfde hier wat Dawid skryf. Hy sê, een ding het ek van die Here begeer. Dit sal ek soek, en jy moet dit soek. Jy moet werk daarvoor, jy moet hinker daarna. Hy sê, dat ek al die dae van my lewe in die huis van die Here sal bly. Here, ek wil in daardie dae by U wees. Ek wil in U koninkryk wees. Is dit nie wat jy begeer nie? Dis wat ek begeer, om my res van my lewe saam met Jesus te kan wandel en binne in sy huis te kan wees. Dink jy dit nie gaan awesome wees nie? Dink jy nie dit gaan lekker wees om te kan weet ek is saam met Jesus nie? Het jy dit al vir hom gevra? Het jy dit al 'n begeerte gemaak om te sê, Here, ek wil al die dae van my lewe saam met U vertoef. Ek wil nie meer deel wees van die wêreld nie. Ek wil nie meer deel wees van die sondige lewe nie. Here, ek wil bekeer. Ek wil my lewe verander, want ek wil saam met U wandel in die dae van my lewe. In U koninkryk wil ek wees. Dink net hoe lekker gaan dit wees om deel van hierdie koninkryk van koning Jesus te kan wees en te kan weet hy het 'n funksie vir jou in jou lewe. Hy het daardie gedeelte van jou lewe wat miskien leeg voel. Kom hy en hy sê vir jou, kom ek vervul dit met my koninkryk. Kom ek vervul dit met my teenwoordigheid. Halleluja. Dink jy nie dit gaan awesome wees nie? My boetie, my sissa, ek wil vandag vir jou iets sê. Om al die dae van jou lewe. Kom ons gaan gou wag. Kom ons gaan gou vers 3, Psalm 23. Hy sê, vers 6, net goedheid en guns sal my volg al die dae van my lewe. Hoor gou, hoor gou. En ek sal in die huis van die Here bly tot in lengte van dae. Halleluja, man. Dawid ook, hierdie man het geskryf. En as jy gaan na Psalm 27 vers 4, dan sê, laat ek al die dae van my lewe in die huis van die Here sal bly. Al my dae. En jy moet opgewonde wees. Jy moet die Here worship. Jy moet vir hom sê, Here, ek wil U loof, ek wil U prys, ek wil U eer, want dit is waar ek wil wees. By U, Here, in U teenwoordigheid. Saam met U wil ek wandel. Waar wandel jy nou? Waar bly jy nou? Is 'n vraag wat ek en jy moet vra. Maar begeer dit om in die lengte van dae in die huis van die Here te kan bly, saam met Jesus. Here, och Here, ek wil net my hande omhoog gooi. Ek wil net vir U dankie sê. Want Vader, sonder U is niks moontlik nie. Sonder U, Here, kan ek nie wandel nie. Sonder U, Here, wil ek vandag vir U sê, Here, is ek verlore. Maar Here, die huis van U wil ek in wees. Ek wil nie in die huis van die wêreld wees nie. Nee, Here, ek wil saam met U vertoef. Ek wil saam met U intiem verkeer. Ek wil saam met U om die tafel sit. Ek wil saam met U die brood breek en die wyn drink. Dankie daarvoor, Here, dat U vir my aan U kruis gesterf het en gesê het, jou sonde is vergewe. Here, lei ons asseblief, Koning Jesus. Sonder U leiding is ek so verlore. Help my asseblief, Here. Vader, seën elkeen wat luister, seën elkeen wat kyk, seën elkeen wat 'n woord ontvang, Here. Laat hulle sal weet, en ek sal bly in die huis van die Here tot in lengte van dae. Amen en amen. Boeta Sissa, waar bly jy? Waar begeer jy om te bly? Ek lief julle baie, baie.